دیر بار فادر خود دن که دیت از فو اخند از خسته نیفوری کن کن بایخ یانو ما دار از کند نیست ست کامر ویدی هلپ نورغ هید یانو ماک یو هارد فرموه Grond. Is alles myne. Jy gaan dit nie kry nie, so fuck off. Bedank van jou honest, Jan. Mas bitter. Jou moffie gaan mors. Kom op, los my. Hy is nie my broer nie. Sal nooit my broer wees nie. Ek kan nie nog iets te waai. Soos jy nie. Die rechte waarop nooit weer kom. Jy sal het nie fok maak, jy broer.